Jy het in graad 10 het jy gewerk met die hiperboolfunksie van y is gelyk aan a gedeel deur x. So dis hoe jou funksie gelyk het. Ek gaan nou vir jou vandag vir jou wys wat gebeur met die hiperbool as daar p en q waardes bykom. So van hier af gaan ons werk met die volgende. Ons hiperboolfunksie gaan lyk y is gelyk aan a oor x minus p plus q. Nou gaan ek jou wys op GeoGebra. Wat gebeur? Wat doen my a waarde as my a waarde verander? Wat doen my p waarde en wat doen my q waarde? Kom ons kyk eerstens na ons a waarde. So wanneer a positief is, loop my hiperbool as ek hom in my 4 asse verdeel in die eerste en in die derde kwadrant. Dit beteken hy gaan hier wees in so 'n boogvorm en hierdie kant in 'n boogvorm. Ek gaan nou vir jou die res van wanneer die p en die q bykom, gaan ek jou vertel van die asymptote en ons simmetriese as. Nou, as a hoe groter a raak, gaan jy sien hy beweeg bietjie weg van die 0 kant af, né? Hy beweeg net 'n bietjie, hy rek hom. Maar as a negatief is, sodra a in die minus ingaan, waar is my hiperbool nou? Nou is my hiperbool in kwadrant 2 en kwadrant 4. Hy gaan hier af en hy gaan daar bo. So kom ons sit a weer in die positiewe waarde, kom ons maak hom sommer hier 2 punt iets. So ons werk met kwadrant 1 en 3 as a positief is. Wat gebeur met die p-waarde? Wat is die p-waarde? As ons hier kyk na ons standaard formule, is dit x minus p. Nou, dieselfde wat vir die parabool gegeld het, geld vir die hiperbool. As ons 'n positiewe waarde hier bysit, so dit beteken, kom ons sê, hy is 0, plus gaan hy hierdie kant toe gaan. As hierdie teken minus bykry, gaan ons so intoe. So kom ons sê, hy raak nou minus, maar met 'n plus daar, so hy minus 2.5, waar gaan ek? Ek skuif hierdie parabool, ek gaan so 'n bietjie uitzoom vir jou. Ek skuif die parabool, daai waarde hieronder, hou hom dop, hy is mos nou in die minus. So hoe meer ek minus, hoe verder skuif my parabool vertikaal. Hierdie dui my vertikale asymptoot aan. Die p-waarde is my vertikale asymptoot. Hierso is ek x plus 4,3. So ek het gegaan, hierso is 4,3. Dit beteken hierdie is my vertikale asymptoot. So hy skuif. As onder 'n plus is ek eintlik in die negatief. En as onder 'n negatief is ek eintlik in die positief. Minus en 'n minus geef my 'n plus, plus en 'n minus geef my 'n minus. Dit beteken ek is hierdie kant. Dan, kom ons kyk, wat doen die q-waarde? So as my q-waarde, die ene wat hier agter op sy eie staan, as ek in die positief ingaan, skuif my hele grafiek opwaarts, en as ek in die negatief ingaan, skuif my hele grafiek afwaarts. So q, dit is vir my die horisontale asymptoot aan. Wat is 'n asymptoot? Dit beteken hierdie lyne gaan nooit teen daai lyne raak. So, ter opsomming, kom ek skryf dit vir jou neer. A-waarde, dui wat aan? As a groter is as 0, dit beteken a is positief. Gaan my grafiek in kwadrante 1 en 3 wees. Okay. Kwadrant 1, kwadrant 3. As a wel kleiner is as 0, daar waar a kleiner is as 0, dit beteken a is 'n negatief, dan gaan my grafiek in kwadrante 2 en 4 wees.
2 en 4. Dit is die invloed wat my A-waarde op my hiperbool het. Waar kry ek my A-waarde? Hy is die boonstene. Nou gaan ons gou kyk na my P-waarde. Wat doen my P-waarde aan my grafiek? My P-waarde doen dus die volgende. My P-waarde dui wat aan? My vertikale as. Dit is wanneer die grafiek kante toeskuif. So hy vertikale asymptoot. So wat gebeur met my grafiek? Dit is nou omgekeerd, né? Want daar staan ons nou eintlik minus P. So plus en 'n minus is gelyk aan 'n minus. 'n minus en 'n minus is gelyk aan 'n plus. Net gou vir jou om weer te kyk wat gebeur met hom. As hierdie 'n minus is, waar is ek? Ek is in die positiewe kant. Hoekom? Want ek het nou by my minus P het ek 'n plus gehad, so ek het 7.5 eenhede na regs geskuif. Dit beteken dat 'n positiewe 7 eenhede by die minus kom. Plus en 'n minus is 'n minus. As ek 7.5 eenhede na links skuif, beteken dit ek skuif nou na die minuskant toe. So daar was 'n minus met nog 'n minus gee vir my plus. So as daar onder daai breek 'n plus 7.5 staan, het ek 7.5 eenhede na links geskuif. Kom ons kyk gou-gou. So, is die vertikale as of my kartesiese vlak, as ek onder die breek, as ek A x minus P het, wanneer hierdie 'n minus is, dan skuif my dan skuif my hiperbool na die positiewe kant toe. Okay, hy is in die positiewe kant. Wanneer hy nie daar nie. Hy is in die positiewe kant. So, minus beteken skuif na regs. As ek het A x plus P, skuif ek na links. Skuif ek na links. So dit beteken my hiperbool gaan nou soontoe skuif. So ek het hom nou, onthou hy hou sy selfe shape, hy verander die shape. So hy lê nou hier en hier. Dit beteken hierdie as het geskuif. My asymptoot. Hierdie asymptoot het geskuif. Dis my vertikale asymptoot. Dit beteken hierdie lyn gaan nooit raak aan my asymptoot. Hy beweeg, hy sal langsom beweeg, fyn, maar hy gaan nooit raak aan hom. So dit maak dit maklik vir ons om te kyk na ons Q-waarde. Ons Q-waarde inteendeel skuif ons wat se asymptoot skryf ons nou. Ons skuif die horisontale asymptoot. Die horisontale asymptoot. Hy werk net as ons plus, skuif ons op, as ons minus, skuif ons af. So, hoe lyk my standaardvorm is A x minus P plus Q. So, wanneer hy plus is, skuif ons, op, en as hy minus
keywaarde het, skuif ons af. So dit beteken, met my assenstelsel, my grafiek, hy bly mos in 1 en 3, so dit beteken ek nou net opgeskuif, die ene gaan hier lê, en die ene gaan daar lê. Hierdie is my horisontale asymptoot, hy het opgeskuif. En as ek afwaarts skuif, wanneer ek 'n negatief het, beteken dit, hierso is my assenstelsel. Hy bly in kwadrant 1 en 3, want A was nog positief, so ek het afgeskuif. Daar lê nou, my horisontale asymptoot het afgeskuif. So hierdie is as ek 'n minus keywaarde het, en hierdie is as ek 'n plus keywaarde het. So hierdie is die eenvoudige basics van dit nou. Nou gaan ek vir jou wys, hoe kry ons 'n simmetrie as? Onthou julle wat het ek julle gewys? Ek het julle gewys by die parabool, wat is 'n simmetrie as, of wanneer iets simmetries is, ek het die blaai gevou. So, hier is my hande so, vou ek hom oop, al twee lyk dieselfde, die duime is aan hierdie kante en die pinkies is aan die kante. Vou ek hom toe, en dan vou ek hom oop. Al twee kante is dieselfde, dus as ek my blaai gevou het, en hom net oopvou. Jy kan sien, hierdie shape loop so, en die shape loop so. As ek my blaai gaan vou, so, dan gaan die twee lyne mooi bo mekaar wees. Dit beteken wat? Symmetrie as is net mooi in die middel deur loop daar 'n as. Dis amper asof hierdie kartesiese vlak so geskuif is, dan loop hy in die middel deur, dis ons symmetrie as. So hierdie gaan wees 'n symmetrie as. En dit hang af of ek geskuif het na links, of na regs, of op en af, gaan hierdie symmetrie as beïnvloed. So kom ons kyk na die symmetrie as. Vir my symmetrie as gebruik ek wat? Hoe werk ek hom uit? My symmetrie as vir 'n hiperbool is die volgende, is albei van die. Y is gelyk aan x plus q en y is gelyk aan minus x plus q. So dit beteken, ek gaan net, kom ons sê, daar is nie 'n p-waarde. So, kom ons sê ek het nie 'n p-waarde nie, en ek het nie 'n q-waarde nie, ek het net 'n x. Wat gaan my symmetrie as wees dan? Hy het nie opgeskuif nie, of af nie, hy het nie links en regs geskuif nie, dan is hy 0. So as ek verskuif, gaan dit my symmetrie as beïnvloed. Hoe kry ek die middelpunt, van my symmetrie as is dus wat? Minus p q. Dis daai waarde, dieselfde wat ons draaipunt was vir ons parabool, gebruik ons dieselfde om die middelpunt van die symmetrie as te bepaal. En as ons die middelpunt van die symmetrie as het, trek jy net daai lyn so deur. Okay? Dit is maklik om dit te doen dan. So kom ons kyk weer eens, as ons nou gaan kyk na hoe bepaal ons grafiek, hoe gaan ons hom teken? Dan gaan ons na die volgende kyk. Eerstens moet ons
ons y-afsnit kry. Dit bly altyd dieselfde. Om die y-afsnit te kry, maak ons x 0. Om die x-afsnit te kry, maak ons y 0. En dan gebruik ons fisies net, ons sit die horisontale en die vertikale asymptoot sit ons in, en ons kry net vir ons 'n simmetrie as. Goed. Want hoekom het ons die horisontale en vertikale as nodig? Wanneer ons hy skets teken, beteken dit, daai parabool gaan nooit raak aan daai twee lyne nie. Ag, nie parabool, die hiperbool, jammer. Gaan nooit raak aan daai lyne nie. Kom ons kyk gou na 'n voorbeeld. Nog 'n voorbeeld kry jy hier. Goed. Kom ons kyk gou na, jy sal die voorbeeld in jou handboek sien. Hy is voorbeeld 3. Hy is op bladsy 185. So hulle sê vir ons gegee funksie f van x is gelyk aan 9 oor x plus 2. Die plus 2 is die p-waarde nie, dis die q-waarde, want dis kom ek om so eentjie aangeskryf het. Nou, vra hulle vir ons. Skets fx en toon afsnitte asse en asymptoot. Goed. Oor in ons simmetrie as. Kom ons werk eers met A, want A is deeglik, ons gaan heelwat sien deur met A uit te werk. As ons na A kyk, hier is ons funksie. So die maklikste om te doen is, kom ons begin eers met 'n y-afsnit, en dan ons x-afsnitte, indien daar wel is, en dan gaan ons kyk na ons asymptote, en ons simmetrie as. Vir die y-afsnit stel ek x is gelyk aan 0. So dit wil sê y is gelyk aan 9 gedeel deur 0 plus 2. So y is gelyk aan 9 kan, as 9 deel deur 0, kry ek ongedefinieerd. So, dis 0, daai kanselleer, hy val weg. Wat bly oor? 2. So, y is dus 2. Dit beteken op my assestelsel gaan y sny op die punt 2. Y afsnit is dus wat? Daar waar x 0 is, en y is 2. Vir my x-afsnitte, of x-afsnit, stel ek y is gelyk aan 0. As ek y gelyk stel aan 0, het ek 0 is gelyk aan 9 gedeel deur x plus 2. Ek kan die 2 eerstens oorvat, hy raak minus 2 is gelyk aan 9 gedeel deur x. So ek deel deur x. Wat moet ek doen om x alleen om x weg te kry hieronder? Ek maal met x. So as ek hier maal met x, bly wat oor 9, want die x en die x gaan uitkanselleer. Dan maal ek aan die ander kant met x, raak hy minus 2x is gelyk aan 9. Hoe gaan ek x alleen kry? Ek vat 9 en ek deel hom deur minus 2. X is gelyk aan 9 gedeel deur minus 2. Dus x is gelyk aan
4,5 of 4,5 of jou sakrekenaar gaan vir jou gee 9/2. Okay. So 9/2, 4,5 en 4,5 is presies dieselfde antwoord. Nou weet ek, x-afsnit is by die punt wat x 4, nee is negatief 4 hoor, negatief 4,5 is en y is 0. Kom ons kyk gou ons asymptote. So dit gaan ons vertikale en horisontale asymptote wees. Nou, ons het gesê, die p-waarde is die vertikale asymptoot. En die q-waarde is die horisontale asymptoot. Is hier 'n p-waarde in my oorspronklike, daar's niks, is die x minus of x plus iets en dan plus 2 nie, nee. So daar is nie 'n p-waarde nie, so my vertikale asymptoot is 0. So ek gaan die y-as gebruik. Wat is my horisontale asymptoot? Hy is wat? Die q-waarde, wat is die q-waarde? 2. So hy is 2. So dit kan ek dus sê daai ene, x is gelyk aan 0, want x is mos my x-as is mos nou daai, my x-as, x-koördinaat gaan aandui waar loop my vertikale lyn deur. So die vertikale lyn is my y-as, hy loop deur die punt x is 0. So daai ene kan ek aandui as x is 0, en vir my horisontaal loop deur my y-as, hy skuif mos so op en af. Dit is my y-as. So hy gaan deur die punt gaan 2. So hier kan ek sê daarom y is gelyk aan 2. Nou wat het ons gesê, hoe gaan ons symmetrie asse kry? Die middelpunt vir my symmetrie as, symmetrie as is die middelpunt is mos die punt minus p q. Goed. Is daar p-waarde? Ons het die p-waarde nie. So my symmetrie as gaan dus wees 0 en die q-waarde is 2. So daai middelpunt gaan wees op waar x 0 is en y is 2 gaan my middelpunt wees. Dit is waar my symmetrie as gaan wees. Goed. So ons gaan nou kyk na hulle. Kom ons doen die sketsie. Ek dink ek gaan hom maar sommer lekker groot doen en dan gaan ek hom vir jou insit in GeoGebra ook, laat jy hom sien daar, hoe hy gaan lyk. As hierdie my assestelsel is, dis my y-as, en hierdie is my x-as. Kom ons maak sommer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Goed. Kom ons begin by die eerste punt. My eerste punt was my, my y-afsnit. Y-afsnit is by die punt 0 en 2. So hierso gaan iets deurgaan. 0 en 2. Dit is waar iets gaan deurgaan. Het ek 'n x-afsnit? Ek het wel 'n x-afsnit. Dis die punt 4, minus 4,5, 1, 2, 3, 4. So as jy in die middel van die 2 gaan iets deur my x-as gaan. Goed, my a-waarde was mos positief. Hy was mos 9. So ek weet ek gaan in kwadrant 1 en kwadrant 3 teken. Het ek 'n vertikale asymptoot? Ons het gesê nee, so hierdie is my vertikale asymptoot. So dit beteken my grafiek gaan nie deur die punt 2 gaan nie. Ek gaan nooit deur die punt 2 gaan.
dit is net daai vertikale asymptoot. Ag, die horisontale asymptoot gaan daardeur. So ek gaan nie my eie as raak nie, en dan die x-waarde is die horisontale asymptoot is 2. Hy gaan daardeur loop. En al kry hier. Jammer, ek het vergeet van die y-asymptoot het ons gesê, daai is ongedefinieerd. So daar is nie 'n y-afsnit nie, né? So hier is my horisontale asymptoot. Hier is my vertikale asymptoot. Die horisontale asymptoot, sy vergelyking, y is gelyk aan 2. Hierdie punt hier is minus 4,5 en 0, dis my x-afsnit. So my hyperbool gaan deur daai punt gaan, hy gaan nie daar raak nie, hy gaan so gaan, en hierdie ene gaan nooit in daai lyn raak, hy gaan al bo iewers wees, né? So, om hom nou te teken, gaan ek fisies gaan, ek kan nie raak aan hom nie, hy kan partykeer naby aan hom kom, so ek gaan deur die punt, daarso, daarso, en ek kan nie aan daai raak nie, so ek is in daai kwadrant, en in daai kwadrant. Nou, hoe gaan my symmetrie as wees? Hierdie is mos die punt 0 en 2, dis my symmetrie as. So hy gaan fisies hierdie twee lyne net skei. So, en dan gaan hy weer hierdie kant deur. Dit is waar die twee by mekaar kom. So hierdie ene is y is gelyk aan minus x plus 2 en hierdie ene gaan wees y is gelyk aan x plus 2. En dit is dit. Daar is nie meer informasie wat ek uit daai spesifieke ene kan kry nie. So dit is hoe my hyperbool gaan lyk. Hierdie enetjie is nou nie so mooi getrek nie, want ek het uit spasie uit gehardloop hier. Dis my grafiek by die kant toe geskuif het. Kom ons kyk gou-gou vir interessantheid. Hoe lyk die skets as ek hom in GeoGebra ingedruk het? So ons het gesê ons p-waarde was 0. So kom ons sit die op 0. So P is 0. Ons het gesê die q-waarde was plus 2 en A was 1. Ag nee, A was 9. Die A-waarde was 9. Ok, ek gaan so 'n bietjie uitzoom vir jou. Goed. So basies, hierso by die punt 2 is ons horisontale asymptoot. Sien julle, hy lyne raak glad nie aan hy lyn nie. Hy is altyd minder as 2. Hierso is die punt 4,5. Kom ons sit daai punt in daar. Wat is A? Sien julle A? Minus 4,5 en 0. Dan hierso. Sien julle, nie een van hierdie twee lyne raak in my y-as nie, want my y-as is my ander asymptoot, my vertikale asymptoot. En dan is die symmetrie as is fisies 'n lyn wat van hier af deur daai punt 2,0 so loop en 'n lyn wat van onder af 2,0 so loop. So wat ek vir jou gaan vra vir huiswerk is die volgende, of jou oefening wat jy gaan doen is die volgende. Ek wil hê jy moet vir my doen
Doen vir my vir eers oefening 5.5 op bladsy 213. Doen vir my eers skets die volgende merkie as ek af. Okay, doen vir my vir eers net nommer 1. Dan gaan ek jou wys môre verder. Hoe gaan ons 'n vergelyking kry? As hulle vir ons die skets gee, wat doen ons om 'n vergelyking van daai hiperbool te kry? Baie dankie julle.